wil vandag begin met die tema waaroor ek met jou wil gesels. En dis 'n vraag wat ek aan jou wil stel en dit is, is jy 'n klipbank Christen? Want ek dink baie van ons mense wat belydende Christene is, is klipbank Christene. En ek gaan na die stelling gaan ek uitbrei vandag en dan gaan ek weer jou laat dink oor waar is jy in jou Christelike geloof vandag. Nou Jesus vertel 'n gelykenis oor saad wat gesaai word. En dit is 'n konsep wat daardie ouens daardie tyd baie goed verstaan het, want hulle was boere, hulle het saad gesaai. En die effek van waar die saad geval het, het gemaak wat met daardie saad gebeur. En in die gelykenis vertel Jesus waar die saad op 'n paar plekke val. Maar ek wil net een daarvan uitlig vandag en dit is in Lukas 8. En ons lees vers 6, hy sê, een ander deel het in vlak grond op 'n klipbank geval. Hierdie saad het begin groei, maar het gauw verlep en verdroog, omdat daar nie vog was nie. En iets wat ons moet verstaan, en as jy boer is, sal jy weet dat as jy saad het en jy werk met saad, het daar die saad geweldige potentiaal om goeie vrug en wonderlike vrug voor te bring. Maar as die saad wat gesaai word op plekke val waar hy nie kan ontkiem en genoeg vog kry en bewerk word nie, gaan daar die saad verloor en hy kom nie tot sy volle potentiaal. Hy bereik nie sy volle potentiaal nie. En dit is precies hierso wat Jesus hierso bedoel. En dit is typies van in daardie gebied toe Jesus hierdie vergelyking vertel van klipbanke waar daar 'n laag grond op is en dit lyk wonderlik en jy kan die grond omwerk vir saad groei, maar sodra daar die saad in die grond is en hy skiet sy wortel, is daar nie genoeg ruimte om sy wortel af te skiet sodat hy genoeg voedingsstowwe kry en genoeg kan homself anker om te oorleef nie. En dit is die probleem wat Jesus hierso vertel en die mense wat daardie gelykenis en vergelyking gehoor het, het dit baie mooi verstaan, want dit is presies wat daar gebeur het. En daarom het dit soveel groter impak in hulle lewe gemaak toe Jesus daardie gelykenis vertel en ons moet leer daaruit, want dit is presies waar ek dink hoe baie van ons moderne Christene vandag is. Ons is net klipbank Christene. Want Jesus vergelyk hierdie beeld met mense wat die woord van God hoor en dit met blydskap hoor en aanneem. Maar die ontwikkeling daarvan, die groei daarvan, die wegbere daarvan, is nie genoeg nie. En daardie wortels, daardie saad ontkiem nie en word nie sterk nie. En daar nie deur nie. En dit is hoe ons vandag in baie moderne samenleving mense is. Hulle reageer op dit wat hulle hoor van God. Maar sodra die koste daaraan verbonde is gemeet word, wat jy sien die algemene boodskap wat versprei word vandag in die kerk is, is dat Jesus is God is 'n liefdevolle God en hy vergewe en goed, maar jy hoef niks te doen nie. Alles sal net goed gaan met jou, totdat daar koste by betrokke is, totdat daar werk by betrokke is, totdat daar 'n verandering by betrokke is, totdat daar opoffering by betrokke is, versaak mense hulle geloof of draai hulle rug op God. En dit is iets wat ons moet vandag verstaan en juis in hierdie tyd, dat ons die vraag vir onsself moet vraag is, skiet die wortels in ons lewens werklik so diep in ons harte in, dat dit sal bly, dat dit sal ontkiem, so dat dit sal vrug dra, so dat ons sal deurstaan die lewe. Maar jy sien, die probleem is, in vandagse moderne mense, is, so daar die warm son van die lewe, en dit is die sorge, die toetse, die probleme, die al die dinge, bekommernisse op ons kom, en op ons skyn, en hulle getoets word,
verloor hulle moed en verdroog hulle geloof en ywer vir God. Dit is so algemene verskynsel. Mense raak so opgewonde oor God, oor sy genade, oor alles wat hy vir ons bied. Maar sodra die challenges kom, sodra ons moet deurstaan ten spyte van wat met ons lewens gebeur, deur die opofferings, deur dit wat ons moet journey, verloor hulle ywer, verloor hulle geloof in God. En dit is hoekom ons baie keer net klipbank christene is. Ons leef in 'n land wat 'n christelike naam het, waar godsdienstvryheid is, maar ons is nie werklik waar geanker, gewortel in God nie. Wat sodra ons getoets word, val ons uit die bus uit. Hierdie mense is emosioneel oor wat hulle gehoor het, maar daar is geen wilskrag om daarmee aan te hou nie. Klink dit nie dalk bekend ook in jou lewe vandag nie? Dat jy bietjie meer moet wortel skiet in jou geloof nie, en nie rondgeslinger word deur die sorge van die lewe en deur die uitdagings, en sodra jy getoets word, dan gooi jy handdoeke nie. Ek wil vandag vir jou challenge, dat jy nie moet opgee nie, dat jy moet aanhou, juis in vandag se tyd, want dinge gaan moeiliker raak, dinge, ons word meer getoets, ons word meer uitgedaag as christene, om ons karakter vir die wêreld te wys. Maar dan is hierdie mense wat se wortels net klipbank diepte is, oppervlakkige christene. Die Hebreëskrywer praat van hierdie soort van christenskap, hierdie soort verhouding met God. En hy sê daarso in die Hebreërs, hy sê hy, julle is veronderstel om al leermeesters te wees, maar julle bly babas, want julle kan nie verby die basiese beginsels van ons christelike geloof, van die geloof van God, verbykom nie. En ek en jy moet nie oppervlakkige christene wees, ons moet werklik waar diepgewortelde christen wees. So ek wil jou uitdaag, dat jy jou geestelike diepwortels in die grond sal laat inskiet, sodat God ons kan sterk maak, en ons kan aanhou groei, want dit is waarna toe ons geroep is, en dit is waarna toe God ons wil vat, dat ons werklik waar diepgewortelde christene sal wees, en sal groei, sodat ons sterk sal word in die Here, sodat wat ook al ons kan kom, wat sy uitdagings daar mag ook al mag wees, dat ons standvastige christene sal wees, en nie sal opdroog, omdat daar nie vog is nie, dat ons nie sal omval, omdat daar nie diepte is nie. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ek vir elkeen kan bid, vir hulle wat dalk sukkel om hulle wortels geanker en uitgeskiet kry. Help ons om dat ons sal groei, dat ons sal vaststaan in God, dat ons nie net klipbank christene, oppervlakkige christene sal wees, wat deur die toetse en die sorge van die lewe uitgedaag of uitgedoog word nie. Geef ons die krag en die genade om aan te kan gaan, bid ek in Jesus naam. Amen.